André, is ons reg daar by YouTube? Kan ons maar wegspring? André, kan jy my hoor? André, ek wil net seker maak, is ons reg met die mense wat ons volg op YouTube? Okay, cool. Dankie. Welkom almal. Ons hoop julle het regtig 'n baie lekker Bybelskool aand saam met ons weer vanaand. Net so vir die ouens wat dalk, ek weet dis een of twee mense wat die eerste keer vanaand inskakel, so welkom vir julle. Ook van die mense van oorsee wat inskakel, welkom. Ons hoop julle geniet hierdie uur of 'n bietjie meer saam met ons. Ek weet almal is in afwagting want 8:00 is al 'n belangrike speech wat gebeur, so ons sal sensitief wees vir daai tyd. En dan net so terwyl ons wegspring vir die ouens wat nog nie weet nie, kyk onder julle skerm, die ouens wat ons op Zoom volg, daar's 'n chat knoppie. So as jy wil vra, kommentaar lewer, neem vrymoedigheid om die chat button te druk en daar jou vrae te vra. En dan ook die mense wat ons volg by YouTube, baie welkom. Julle neem ook asseblief vrymoedigheid om daar vrae te vra. Andre Erasmus sal die vrae vir my aanstuur. En die ouens op YouTube, ons vra ook asseblief subscribe op YouTube. Ons wil graag hierdie bediening uitbou en iets moois daarvan maak. So en hoe meer mense subscribe, hoe groter impak kan ons met hierdie bediening hê. So asseblief neem vrymoedigheid om te subscribe. Ek dink dit is omtrent dit. So met dit gaan ek vir ons bid en dan gaan ons wegval. Kom ons sluit die oë. Vader, dankie dat ons hier kan wees vanaand. Dankie vir die voorreg, dankie vir die seën. Here asseblief help ons om die woord te verstaan beter en dat ons die skatte in die woord sal ontdek, Jesus, en dat U groot gemaak sal word en seën elkeen by die huis. Help hulle om regtig die teenwoordigheid te ervaar in hierdie tyd en dat hulle ook net sal besef U is met ons, Here. Ons is so dankbaar, ons is so lief vir U. Ons weet ons almal is gebreekte kleipotte, maar U is groot en wonderlik. Ek wil vra asseblief laat hierdie 'n geseënde tyd wees vir almal en laat ons hier weggaan en sal besef hoe groot en wonderlik is U. Ons is lief vir U en ons sê dankie, Jesus. Amen. Nou, moet julle my net 'n sekonde gee, want ek het net gou nodig om mense hier agter my stil te maak. Okay, so met dit, ons gaan nou net so vir die ouens, soos ek sê, hier's 'n paar mense wat ons vir die eerste keer volg, so ek sal julle net so 'n bietjie agtergrond gee. Ons reis op hierdie stadium deur Genesis. Ons het begin die eerste keer om te kyk, hoe moet jy die Bybel lees? En daarna het ons stil gestaan by wat beteken dit om as beeld van God geskape te wees, na Genesis 1 gekyk. Toe het ons bietjie gaan kyk na Kain en die sondeval en Kain en Abel se verhaal, wat dit vir ons beteken vandag. Daarna het ons stil gestaan by Abraham en God se sendingspoging daar begin raak sien en wat dit vir ons beteken, en ons het toe Johan Erasmus ook vir ons daai baie cool Bybelskool gehad oor Jakob, oor Israel en alles wat daar gebeur, en dit was fascinerend en laasweek het ons toe geëindig by Josef se verhaal, né? Wat beteken Josef se verhaal? So ons natuurlik het ons dan gehoor ons is nog hierdie week en volgende week in lockdown ten minste. So ons het toe gedink, goed gedink dat ons hierdie volgende 2 weke gebruik om eintlik Genesis bietjie mooi klaar te maak, om die gedeeltes wat ons geskiep het eintlik in te vul, en dan as ons sou verder gaan, want ons glo ons gaan verder gaan met die Bybelskool, dan sal ons ander temas hanteer na die lockdown tydperk. En so vandag, so een van die temas, of kom ek sê so wat ons vandag nog gaan kyk is die tuine in ons lewe, né? Wat beteken die tuin in die Bybel vir ons? En dan volgende week Dinsdag dan gaan ons kyk spesifiek na Isak se verhaal en wat dit vir ons alles leer. So daar's heavy fascinating goed. Ek is seker die van julle wat nou al van die begin af volg sal met my saamstem dat Genesis is absoluut fascinerend, né? Hy het soveel dimensies aan hom. Die boek is so dit is so antieke teks.
Ou moet regtig nederig wees as jy dit benader, maar dit maak vir ons 'n wêreld oop en dit laat vir ons ook verstaan, jy weet, hoe selfs van die begin af, hoe God se hele storie 'n impak op ons eie lewe het. So vanaand wil ek vir ons voortgaan en uit Genesis 2 en Genesis 3 lees, want ons gaan nou immers kyk wat beteken Adam en die tuin vir ons. So vir die van julle wat wil saam lees, ek lees hierso uit Genesis 2 uit, van vers 5 af. Ek gee net so 'n geleentheid vir jou wat ons saam volg. Genesis 2 van vers 5 en dan gaan ons so die laaste paar verse van Genesis 3 ook lees. So toe die Here God die aarde en die hemel gemaak het, was daar nog geen struike of groen gras op die aarde nie. Want die Here God het dit nog nie laat reën nie. Daar was nog geen mens wat die grond kon bewerk nie. Maar water het uit die aarde opgeborrel en so is die grond nat gemaak. Toe vorm die Here God 'n menslike liggaam uit die stof van die aarde. Nadat hy die asem van die lewe daarin geblaas het, het dit in 'n lewende wese die mens geword. Daarna het God 'n tuin in Eden in die ooste geplant. Hy het die mens wat hy geskaap het daarin laat woon. Die Here God het ook verskillende soorte bome uit die grond laat opkom. Dit was mooi bome met heerlike vrugte. Die boom van die lewe het hy in die middel van die tuin geplant en ook die boom van kennis van wat reg en verkeerd is. 'n Rivier wat in Eden ontspring het water na die tuin gebring en daarin 4 strome verdeel. Die een, die Pison, loop om die hele land Gavila. Dis die plek wat ryk is aan goud. Die goud is die hoogstaande gehalte en daar is ook balsam en onyx. Die tweede, die Gion, vloei om die hele land kus. Die derde, die Tigris, loop oos van Assirië verby en die vierde is die Efraat. Die Here God het die mens in die tuin van Eden aangestel om dit te bewerk en te versorg, maar die Here God het hom gewaarsku: jy is vry om van enige boom in die tuin te eet, maar van die boom van kennis van reg en verkeerd mag jy nie eet nie. As jy daarvan eet, sal jy beslis sterf. Daarna sê die Here God: dis nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom 'n metgesel maak, een soos hy. Toe die Here God uit die grond al die verskillende soorte diere en voëls gevorm, daarop neem hy hulle na die mens toe om te sien wat hy hulle sou noem. En die mens het vir elkeen 'n naam gegee. Vir al die makdiere, die voëls en die wilde diere. Hy kon egter onder hulle nie een kry wat soos hy is en vir hom 'n metgesel kon wees nie. Toe die Here God die mens baie diep laat slaap. Terwyl hy slaap, vat hy een van die mens se ribbebene en vul die plek weer op met vleis. Van die ribbebeen maak die Here God toe 'n vrou en bring haar na die mens toe. Uiteindelik is dit die regte metgesel, sê die mens. Sy is regtig deel van my, sy sal vrou genoem word, want sy is uit die man geneem. Dit verklaar waarom 'n man sy pa en ma gaan weggaan, saam met sy vrou lewe en hulle dan soos een mens word. Alhoewel die mens en sy vrou sonder klere was hulle nie skaam vir mekaar nie. En dan het ons natuurlik, dan gaan ek so 'n paar verse skiep, dan kry jy Genesis 3, waar ons lees van die sondeval wat gebeur, né? Die slang wat hulle verlei, en Adam en Eva wat die vrug eet, en dan al die tragiese gebeure wat daar gebeur, né? En dan eindig Genesis 3, ek wil vir ons net so die laaste paar verse lees, van vers 22 af. Daarna sê die Here God, die mens het nou soos een van ons geword, deurdat hulle ook weet van goed en kwaad. Wat sal gebeur as hulle van die vrugte van die boom van die lewe vat en eet? Hulle sal dan vir altyd lewe. Die Here God het daarom die mense uit die tuin van Eden weggestuur om die grond te gaan bewerk waar dit geneem is. Nadat die Here God hulle uit die tuin verban het, het hy gerubs, die twee engele, gerubs, né? Oos van Eden aangestel om met 'n vlammende swaard wat heen en weer beweeg, die toegang tot die boom van die lewe te bewaak. Tot sover. Okay, so hier's 'n magdom goed wat aangaan. Kom ons begin by eintlik maar die hooflyne en dan sal ons hom al hoe fyner en fyner en fyner vat. So bietjie soos 'n trechter, né? Want ons begin bo en dan gaan ons hom so al hoe fyner sny en kyk wat ons hier alles kan leer. So as die van julle wat ons onthou die tweede sessie wat ons gehad het oor die beeld van God, het ons gesê dat ongeag wie Genesis geskryf het,
Dis baie duidelik dat daar is baie sterk tempeltaal in die eerste 2 hoofstukke van Genesis, nê? Dit wil vir ons voorkom asof as God hierdie aarde skep, hierdie aarde met alles in dit, dan is hy besig om vir hom eintlik 'n soort van 'n tempel te maak. In die antieke tye het jy die konings gehad en met hulle tempels wat uiteindelik wat gebeur het is 'n koning sou 'n beeld van homself in hulle tempels gesit het, en dit het dan die koning verteenwoordig en sy afbeelding gereflekteer en dan en dit het dan ook, daar was 'n voorstelling, jy weet, van die afgod wat hulle dan gehad het. Maar wat die Here vir ons eintlik in Genesis 1 en 2 wil sê is, luister, daai afgode wat julle het is niks. Dit beteken niks. Die ware tempel is eintlik die hele wêreld, nê? Die heelal. Dit is die kosmiese tempel wat ek geskep het. En dan het hy die dae wat so saam met mekaar werk. Dag 1 en 4 werk saam, dag 2 en 5 en dag 3 en 6, nê? Dag 1 dan skep God die alles en hy sê hy sit alles in mekaar en dan dag 4 dan vul hy dit met die ligte wat dag en nag heers, want in dag 1 dan sê hy natuurlik en hy het dag en aand gemaak en dan dag 4 dan sit hy die son en die maan, vul hy dit met die son en die maan om te heers en dan dag 2 en 5 wat saam mekaar werk, want dag 2 dan skei hy mos die waters van die hemele van mekaar en dan vul hy dit met die vis in die see en die voëls in die lug en dag 3 dan dat die waters en van die aarde van mekaar afskei, dan vul hy dit ook met diere en natuurlik die kroon is die mens wat dan sy beeld is, die beeld van God. So dis so 'n bietjie net as agtergrond wat ons hier sien. So ons sien hierdie kosmiese tempel, ons sien dat God het hierdie en hier is die ding is God wil vir ons eintlik van die begin af 'n prentjie gee van hoe hemel op aarde lyk, nê? So vir baie mense as hulle praat van aarde en hemel, dan skei ons die konsepte. Ons het 'n konsep van hoe die aarde lyk en is bad en is sleg en al die bose goeders. En ons het 'n konsep van die hemel. Jy weet, en daar's dit goed en reg en maar God probeer vir ons sê, luister, in die begin, hierdie twee goed het hy bymekaar. Dit was bedoel om bymekaar te wees. Hemel en aarde was nie bedoel om geskei te wees nie. En dan maak hy hierdie tuin as deel van die simbool hiervan, nê. Die tuin is hierdie wonderlike simbool van hemel op aarde waar alles goed gaan, waar die mens waarlik die shalom van God ervaar. Nou daai woordjie shalom, ek dink seker een van die beste woorde om dit te vertaal mee is vrede, maar vrede gee nie heeltemal die hele perspektief rondom wat shalom beteken nie, want shalom uiteindelik is meer as vrede. Dis die Engelse woord, hulle praat van wholeness, nê? Waar God sy genade, sy vrede, sy vreugde en blydskap ervaar word, waar ware betekenis ervaar word, waar ware sekuriteit ervaar word. Dit is alles deel van God se shalom en daai shalom ervaar die mens in die tuin. Die enigste probleem is natuurlik in Genesis 3 lees ons hoe die mens droog maak en besluit om van die boom van kennis van goed en kwaad te eet. En interessant genoeg is dat dis die een ding wat God vir hulle gesê het, luister, jy moet dit nie doen nie. God gee vir hulle soveel ruimte nie. Hy gee vir hulle ruimte vir enigiets. Hy sê, jy weet, eet waar jy wil, beweeg waar jy wil, bewerk hierdie tyd. Ek vra net een ding, moenie van daai boom eet nie, want as jy daai boom eet, dan gaan jy sterf. En die oomblik wat Adam en Eva dan uiteindelik van die boom eet, word 4 verhoudings gebreek. Die eerste verhouding wat gebreek word is die verhouding met God self. So jy sien dat daai verhouding word gebreek, want dadelik sien jy hoe kruip hulle weg vir God, nê? God soek hulle, hy sê, waar is julle? Die tweede verhouding wat gebreek word is die verhouding met die mens self, ons eie verhouding met onsself, ons siege, want ons lees dat die mens het skaam geword. Die derde verhouding wat gebreek word is met die mens teenoor mens. Wanneer God by hulle kom en hy sê, wie se skuld, jy weet, wat het julle gedoen?
dan is die eerste ding wat Adam doen, is hy wys na die vrou en sê, sy het dit gedoen. Die verhouding met mense is gebreek tussen mekaar, en dan die vierde verhouding wat gebreek word, is die verhouding met die natuur, né? Want ons lees hoe Genesis 3, hoe God sê, die natuur is vervloek hierdeur. Paulus in Romeine 8 sê ook, die hele skepping sug, dat God sal bekend maak wie sy kinders is. So hierdie 4 verhoudings gebreek, en dan lees ons hoe daar aan die einde van Genesis 3, hoe die mens, man en vrou, uiteindelik uit die tuin uit gestuur word. Daar's gerubs wat hulle keer. Nou party mense dink, is dit nie onregverdig, of is God nie spiteful daai deeltjie wat hy sê, hulle moet net nie nou van die boom van lewe eet nie, want dan leef hulle vir altyd, maar wat mense nie altyd besef nie, daai is eintlik God se groot genade. Nee. Hy is besig om genade te bewys, want as God op daai stadium toegelaat het dat hulle van die boom van lewe eet, dan het ons vir ewig in 'n staat van sonde geleef. Want ons vir ewig geleef in 'n gebroke, stikkende wêreld. Maar God se genade is te groot om dit te laat gebeur. So hier het jy hierdie pragtige prentjie van hierdie wonderlike tuin, en die mens, en die eerste werk, nee, wat die mense het, is om tuiniers te wees. Hulle moet hierdie tuin kultiveer, hulle moet plant, hulle moet bewoon en bewerk die aarde. Maar hierdie eenvoudige 2 hoofstukke of 3 hoofstukke wat ons aan die begin van die beskrif het eintlik vir ons baie meer te sê rondom ons eie lewe en wat alles gebeur in ons eie lewe. Want sien, sodra die mens uit die tuin het beweeg, dan beweeg hulle in die wildernis in. Daar waar dit nie lekker is nie. En ons sien dwars deur die Bybel, die wildernis is 'n ander tipe tuin. Die wildernis is 'n tuin vol dorings. Die wildernis is 'n tuin wat nie goed gaan nie. In hierdie wildernis moet jy hard werk. Jy weet jy gaan met pyn en lyding deur hierdie wildernis gaan. En dwars deur die Ou Testament het 'n ou ook iets van hierdie beeldspraak, nê? As Israel nadat hulle uit Egipte uitgetrek word, dan gaan hulle deur die wildernis. Hulle gaan vir 40 jaar in die wildernis. En die vraag is uiteindelik hoe gaan die mens ooit weer in die tuin terugkom? Hoe gaan die mens ooit weer God se shalom kan ervaar, sy wholeness, sy sekuriteit, sy vreugde, sy blydskap, nê? Is dit moontlik? Want dit lyk vir ons in die Ou Testament, as jy net die Ou Testament lees, asof dit nie moontlik is nie, want die mens is net konstant in die wildernis, nê? Hulle kry dit net nie reg nie. En daar's die heeltyd seer, daar's die heeltyd gebrokenheid, daar's die heeltyd stikkendheid. Maar gelukkig die verhaal stop nie daar nie, want ons lees uiteindelik hoe as Jesus kom, dan kom hy as die beeld van God, om ons beeldskap te herstel, maar ons lees van 'n ander tuin. Nee, ons lees van hoe sodra hy sy bediening begin, net nadat hy gedoop word, dan word hy ook in 'n tuin ingevat, in die wildernis. En hy word soontoe gevat ter wille van ons. So dis eintlik fascinerend as jy daai stuk gaan lees. Daar's 'n paar goed wat vir my fascinating is. Gaan lees gerus in die begin van Markus, en van die ander evangelies, nê. Sodra Jesus, die eerste ding wat ons oplet is, sodra Jesus gedoop word hy deur die Gees in die wildernis ingevat. So, eerste ding wat ons sien, is ons sien dat net oor jy God volg, beteken nie, jy gaan nie noodwendig wildernis tye in jou lewe hê nie. Daar gaan dalk baie moeilike tye wees. Ek meen, Jesus word direk in die wildernis ingevat deur die Gees. Maar dan wat die evangelieskrywers doen, is eintlik vir my so 'n mooi ding, want wat die evangelieskrywers daar doen, is hulle gryp terug na die tuin van Eden toe, in hierdie hele gedagte. Want hulle is besig om vir ons te probeer wys hoe Jesus is die tweede Adam, nê? Hy is die ware Adam. So ek hoop, bly net met my in hierdie beeld. So die ware Adam is in die perfekte konteks. Hy ervaar God se shalom volkome. Die Engelse sou sê, he's got everything going for him, nê? Hy het alles, en God sê vir hom, Adam, wees gehoorsaam en jy sal bly lewe. Die tweede Adam is in die haglikste omgewing.
Hy is in 'n verskriklike enorme beproewing in 'n konteks waar die Satan hom probeer die heeltyd verlei, nê, en om die heeltyd kry uh om sy rug op God te draai. En dis ook nog ons interessant as jy daar in die wildernis gaan kyk rondom met wat hy alles verlei word, nê. So hy word met mag verlei, hy word met materiële goederes verlei, en uiteindelik, hier is die ding, gaan deur daai wildernis, nê, en hy sondig nie, en hy doen dit vir jou en vir my. Want die tweede Adam uiteindelik, wat God daarso sê is, luister hier, ek gaan jou in die moeilikste omstandighede sit. Ek gaan jou in die tuin sit waar jy niemand wil wees nie. Nê? En as jy, hier is die ding, as jy gehoorsaam is, dan waarborg ek jou gaan jy sterf. Dink net 'n bietjie daaraan. Die eerste Adam, perfekte omstandighede, alles gaan vir hom, nê? En God sê vir hom, wees gehoorsaam en ek waarborg jou lewe. Die tweede Adam in die moeilikste tuin, in die hardste tuin, en God sê vir hom, wees gehoorsaam en ek waarborg jy gaan sterf. En ons sien daai prentjie nog verder uitspeel in 'n ander tuin, nê? En daai tuin is die tuin van Getsemane. So daar kry ons weer hierdie tuintaal waar Jesus uiteindelik die nagevolge of die gevolge van sy gehoorsaamheid begin ervaar. Want in die tuin van Getsemane, dan begin hy God verlaat en hy beleef, nê? Dit is hy so angswekkend, of sy emosie is so erg dat hy sweet bloed. Hy sweet bloed daarso, en want vir die eerste keer in ewigheid word die drie eenheid uitmekaar uitgeskeur, nê? En begin hy God verlatenheid ervaar. En dan het hy hierdie tuin waar dit net absoluut donker word. Nou nog in Jerusalem, as jy na die tuin van Getsemane toe gaan, dan kry jy daar die Church of All Nations. En is eintlik verskriklik, is 'n baie interessante plek. So die kerk is baie donker binne. Maar die kerk is aspres donker binne as gevolg van daai donker aand, nê, waar God se oordeel begin voltrek word binne in daai tuin. En die punt is, Jesus gaan daardeur in ons plek, want dis eintlik ons wat in die tuin van Getsemane moes gewees het. Dis ons wat daar moes gestaan het. En Jesus sê, in julle plek gaan ek dit vat. Ek gaan God verlaat en beleef, sodat julle dit nooit hoef te ervaar. En die goeie nuus is dat die verhaal eindig nie in die tuin van Getsemane nie. Want die volgende tuin waarvan ons lees is in Johannes 20. En dis 'n graftuin. Nee, en daar's eintlik sulke mooi parallelle as jy met Genesis, as jy wat Johannes ook vir ons trek daardeur, want as jy die graftuin kom, dan sal jy sien dat dis natuurlik Maria Magdalena, Petrus en Johannes hulle wat daar opdaag, en daar's nie 'n liggaam nie, die lijk is weg. En Maria se eerste reaksie is, hulle dink die lijk is gesteel. En dan sien sy iemand, en sy dink is die tuinier, sy dink sy ou wat die tuin onderhou, maar dis eintlik Jesus. Maar wat fascinerend is van daai verhaal is jy kry dieselfde tipe taal en beelde as in Genesis 3, want wat jy daar vind is, jy het hierdie graftuin, en jy het weer twee engele. Maar in hierdie verhaal, in Genesis 3 word die twee gerubs, die engele, word daar gesit met 'n vlammende swaard. In Johannes se verhaal, in Johannes 20, dan is daar nie meer swaard nie. Die twee engele is nog daar, maar die swaard is nie. Want hier is die ding. Daai Vrydagmiddag toe Jesus Christus op die kruis gaan lê, so het hy die swaard in ons plek gevat. So waar Adam en Eva kon nie meer weer terug in die tuin kom nie, hulle kon nie weer saam met God wandel nie, want hierdie gerubs met hierdie vlammende swaard sou hulle gekeer het. God se heiligheid en geregtigheid sou hulle liggame gebreek het. Jesus se liggaam is gebreek. Hy is gebreek, sy liggaam is, maar terselfdertyd dat sy liggaam gebreek is, het die swaard ook gebreek. En nou skielik kan die mens weer saam met God in die tuin wandel. Nou kan Maria Magdalena saam met God weer in die tuin wandel en God se shalom ervaar. En uiteindelik dan sien jy hierdie verskriklike mooi prent net vir van hoe Jesus Christus daai 4 verhoudings
begin herstel met God, met self, met mekaar, met die aarde. En natuurlik die tuinverhaal eindig ook nie daar nie, né? Want as jy in Openbaring gaan lees, dan lees ons weer van die tuin. En maar in hierdie geval dan lees ons hoe daar het ontwikkeling plaasgevind. Want die stad Jerusalem of wat Johannes daar gebruik, want dit is interessant genoeg, is dieselfde skrywer wat die evangelie skryf Openbaring, né? Dieselfde Johannes wat oor die tuingraf skryf en die mens wat weer met die God in die tuin wandel, skryf later in Openbaring oor weer die tuin van Eden wat nog steeds daar is. Hy's daar, maar hier's nou die ding, die stad is nou bo oor die tuin gebou. So jy het hierdie beeld van die nuwe Jerusalem wat bo oor Eden gebou word. En raai wat is in die middel van die stad? Die boom van lewe. Nee? Die boom van lewe en stromende lewende water, daai is weer in die middel van die stad. So die hele Bybel, as dit begin by Genesis met hierdie tuin, en hy hardloop met hierdie tuin tema tot aan die einde, en om te sê, God en die mens, so hemel en aarde is weer verenig met mekaar, né? Want die mens wandel weer in die tuin, die mens is weer by God, en dis iets om na uit te sien, geen gebrokenheid nie, geen struikelblokke nie. Nou, julle sal onthou in die begin het ek gesê, ons gaan 'n bietjie soos 'n trechter werk, so daai is die boonste deel van die trechter. Nou wil ek hom so 'n bietjie nog bietjie nouer bring om vir ons regtig 'n ekstra dimensie tot die tuin te gee. As jy die verhaal in Genesis lees van die tuin, dan lees ons van die boom van lewe en die boom van kennis van goed en kwaad. Nou, daai is absoluut fascinerende goeders ook om net te gaan instudeer. Nou, die boom van lewe het basies hy het in die heel middel van die tuin gestaan. So jy moet hierdie prentjie hê amper van 'n boom wat in die middel, jy weet, op 'n heuwel staan en dit was die boom waar God se lewenskrag het in daai boom geleef, né? Almal wat uit daai boom uit leef, die idee wat jy daar kry is as jy eet van daai vrug, dan eet jy God se lewe. Jy eet lewe in jou en dit word deel van jou en jy leef die hele tyd. En dan hierdie ander boom wat die boom van kennis van goed en kwaad is. En God, en die ding van daai boom was daar vir hom vir 'n paar redes. Die eerste rede is, onthou God het 'n verhouding gesoek. God het die mens met vrye wil geskep. En die punt is, dit beteken dat die mens moes kon kies. As God nie daar 'n boom gesit het nie, dan het die mens geen keuse gehad, nê? So want die ding is, ons is nie robotte nie. Om julle 'n voorbeeld te gee, ek kan my selfoon kan ek programmeer om my in die oggende 5 uur wakker te maak en te sê, Chris, ek is baie lief vir jou, maar dis nie 'n verhouding nie. Hoekom? Want die selfoon het nie vrye wil, die selfoon is nie lewendig nie. Ek het dit geprogrammeer. So aan die een kant, God kon ons geskep het soos robotte as hy wou, maar hy het nie. Hy het ons as mense met vrye wil geskep. Hy wil 'n verhouding hê. En hy sit die boom van kennis van goed en kwaad daarso, juis om want hy soek 'n verhouding. Maar die ander ding is ook, die probleem net met die boom is, wie ook al daarvan eet, die rede hoekom dit so devastating is dit is, as jy van daai boom eet, dan skielik kan jy vir jouself begin jy vir jouself sê wat is reg en verkeerd. Skielik begin die mens vir hulle self dink wat is reg en verkeerd. En dit het natuurlik disastrous nagevolge. Want die ding is, die enigste wese in die heelal wat regtig goed is, wat regtig weet, wat die insig en perspektief het om te bepaal wat is waarlik reg en verkeerd vir almal, is God. So die oomblik wat die mens daai besluit op homself neem, het dit ontsaglike groot gevolge. En dan sien jy ook iets van hierdie twee bome, 'n verhaal van hierdie twee bome deur die hele Bybel uitspeel, nê. So jy het hierdie boom van lewe versus die boom van kennis van goed en kwaad. Nou, hoe speel dit uit? As jy in die Ou Testament gaan kyk, dan sal jy sien dat die mens, onthou hulle is nou in die wildernis, hulle is nou in die wilde tuin, probeer die hele tyd teruggryp na Eden. Die probleem is, hulle gryp die hele tyd na afgode. En wat hulle doen is, dwars deur die Ou Testament, as die ouens afgode gebou het hulle dit gewoonlik op heuwels gebou waar daar groot bome was, né?
So hierdie bome raak 'n simbool van van hierdie boom van kennis van goed en kwaad. Want die ding van afgode is dit vernietig jou. Nee, dit is wat ons in daai tweede sessie ook deurgewerk het met die, as julle onthou, met die goue kalf, nê, wat Moses vir hulle die kalf smelt en die stof, die goue stof in die water gooi en die Israeliete forceer om dit te drink. En dan sê hy vir hulle, julle het oë wat nie kan sien nie en ore wat nie kan hoor nie, julle het harde harte en stywe nekke, want julle word dit wat julle aanbid, julle word soos daai kalf. En dwars deur die hele Ou Testament, dan sien ons eintlik dat die hoofsonde, die mense ondergang is afgoderry. En is dieselfde met hierdie bome, nê? So hierdie boom raak 'n simbool van hoe die afgoderry ons net vernietig en al hoe meer afbreek. Want oral waar Israel of ander volke afgode aanbid, is dit net, dit is net 'n gemors, nê? En is so erg in die Ou Testament op plekke dat jy sien hoe party mense hulle kinders selfs offer, hoe mense verskriklike goeders doen. Jy weet, net om hierdie afgode te please, en dan is en uiteindelik dan is die profete van so 'n mening, en ek meen Paulus echo dit later jare, is om te sê, luister, dit is belaglik dat jy die afgode aanbid, en daar's veral twee redes. Die eerste rede is, dit trek die hele verhouding tussen die skepper en die beeld van God verkeerd uit mekaar uit, nê? Want 'n beeld is altyd afhanklik van die oorspronklike. So, en wat ek daarmee bedoel is as ek in die spieël kyk, dan is my beeld in die spieël, maar dit is afhanklik, daai beeld is afhanklik van my. So die beeld is altyd afhanklik van die oorspronklike ten opsigte van betekenis, sekuriteit, vreugde, shalom. Maar oor die beeld sy rug gedraai op van die oorspronklike af, en dit nou by afgode begin soek, nou raak daai verhouding weggedraai. En die probleem is, dis die tweede probleem is, die afgode bestaan nie. So hulle kan nie aan hulle beloftes voldoen van sekuriteit, aan hulle beloftes van betekenis, aan hulle beloftes van blydskap nie, want hulle bestaan nie. So iemand soos Paulus sê net, luister, dit is eintlik baie stupid, nê? As jy net logies hieraan gaan dink, jy is besig om goed te aanbid wat nie jou kan bevredig nie. En in die Ou Testament was dit vir baie ouens beeldjies, of dit was hierdie altare, jy weet, by hierdie groot bome. Vandag in ons lewe is dit, kan dit enigiets van geld of mag of seks, verhoudings, jou familie, jy kan jou familie verafgod. En hier is die ding, dwars deur die Ou Testament lees ons hoe mense probeer teruggryp na Eden toe, nê? En hulle probeer gryp na al hierdie goeders vir hulle om weer Eden op aarde te bring. En wat interessant genoeg vir my vandag is dat ek dink iets wat ons, of COVID-19 vir ons nou wys, is die Eden wat ons huidige mens vir onsself probeer bou het, werk ook nie. Nee? Want ons het vir onsself ook, ek dink in die laaste 50 jaar, begin die illusie skep van hierdie Eden, dat ons dit kan bou via tegnologie, nee? En via al die vooruitgang wat aangaan. En ons het gedink, weet jy wat, of daar so 'n tipe van optimisme wat by mense posgevat het, om te sê, jy weet, as ons moet net so aanhou, nê, en uiteindelik dan het ons weer Eden, dan gaan ons onsself red. Maar hier is die probleem, die leuen is ontmasker, nê. Net soos in die Ou Testament, al die afgode altyd ontmasker word die leuen weer ontmasker, want tegnologie gaan jou nie kan red nie. Al die tegnologie in die wêreld kan jy red nie. Al die materiële besittings in die wêreld kan jy nie red nie. Alles, maak nie saak wat jy doen, dit gaan nie vir jou Eden gee nie, dit gaan nie vir jou laat God se shalom ervaar nie. Die goeie nuus is dat die boom van die lewe kom weer in die Nuwe Testament tevoorskyn. En waar sien ons dit? Ons sien dit spesifiek ook in die evangelie van Johannes, waar Jesus homself die boom van die lewe noem. Nee, daar in Johannes 15, dan sê hy, ek is die wingerdstok en julle is die lote. Nee, en hy basies sê vir almal, wie ook al van my eet, nee, wie van my eet, ek is die brood wat lewe gee. Wie van my drink, ek is strome lewende water sal uit my kom. Hoekom? Want ek is die ware boom van die lewe. En dan sien jy hoe hy uiteindelik gekruisig word op 'n boom. Nee. So die mense, want die mense raak kwaad vir hom, die mense wil hom nie daar hê nie. Die mense sê ons wil ons eie Eden bou.
en dan uiteindelik dan kruisig hulle op 'n boom. En wat nogals interessant was in die Ou Testament is, as jy op 'n boom gehang is, dan was jy vervloek. En die rede was dat as jy op 'n boom gehang is, hulle het gesê jy hang tussen nêrens. So jy hoort nie op aarde nie, jy hoort nie in die hemel, jy weet, jy hoort nie by God nie, jy hoort nie op die aarde nie, so jy is vervloek. En daar hang Jesus op die kruis as vervloekte in ons plek. Hy hang op daai boom, nê, sodat hy weer vir ons die lewe kan gee. En dis presies dan wat gebeur met sy opstanding. En dan ook, as 'n ou dan verder gaan, dan sien 'n ou ook weer in Openbaring hoe die boom van die lewe in die middel van die tuin staan, nê? Want daar kan die mens weer lewe kry. Daar kan die mens weer waarlik God se shalom ervaar. En Jesus nooi ons almal uit om te sê, weet jy wat? Ek weet julle probeer julle eie Eden bou. Ek weet julle probeer julle op 'n manier julle redding kry en al hierdie en julle betekenis en sekuriteit en vreugde en hierdie goedes kry, maar dit werk nie. Dit is nou al bewys deur al die eeue heen, dit werk nie. Maar by my kry jy ware vreugde. By my kry jy ware sekuriteit. By my kry jy ware betekenis, want ek is daai boom van die lewe. Ek is die een uiteindelik die bron van lewe. En dit is so mooi as Johannes dan sy evangelie begin ook. Nee, dan gebruik hy die woord logos om Jesus te beskryf. En daai woordjie logos, dit is 'n fascinerende woord. Een van sy betekenisse, want hy het dit baie diep reik. Dis soos 'n ei wat jy skil. As jy daai woord se betekenisse wil verstaan, maar een van sy hoofbetekenisse is die spulpunt waarom die hele heelal draai. Ek gaan dit weer sê, die spulpunt waarom die hele heelal draai. En Griekse filosowe sou altyd gesê het, 'n goeie lewe, 'n betekenisvolle lewe, nê, is spandeer om al hoe meer uit te vind van hierdie logos, hierdie spulpunt, en dan het hulle beeld gebruik, hulle sou 'n slap tak vat en so buig, dan sou hulle tou gesit het in die middel en hulle sou hom vasgehou het hierdie tou en die stok so gespin het. En dan spin hy nou om hierdie deeltjie en dan het hulle gesê, hierdie deel hier, dis die logos. Dis die spulpunt waarom die hele heelal draai. En dan kom Johannes en dan sê hy, weet jy wat, nê? Julle is reg, daar's 'n logos. Daar's 'n logos, maar kan ek vir jou sê, daai logos het mens geword. Daai logos is nie iets nie, dis iemand. En in Johannes 1 dan sê hy, en want die logos het mens geword en onder ons kom woon. En die hele Johannes evangelie het dan al hierdie lewenstaal waarvan hy praat, nê? Soos ek sê, hy praat van ek is die brood wat lewe gee. Ek is die stroom van lewende water. As jy net al die ek is uitsprake gaan kyk na Johannes, dis alles oor lewe en dan in Johannes 10 dan kom Jesus en sê, ek is die ware herder en ek het gekom om vir julle die lewe en die lewe in volheid te gee. Nee, ek dink, wow, dit is net so Jesus kom om vir ons die lewe nou al voluit te gee. Nie eendag as jy doodgaan nie, maar nou al. Jy kan nou al 'n voorsmaakie kry van hemel op aarde. En as jy byvoorbeeld dan nou verder gaan, dieselfde skrywer Johannes, en jy gaan kyk na sy briewe, 1, 2 en 3 Johannes, dan is daai selfde taal daar. Want Johannes sal sê, dan in 1 Johannes 1, dan sal hy sê, weet julle wat, ons het hom gesien en hy is die lig, hy is die lewe, ons het die lewe gesien, ons het die lewe aan hom geraak, die lewe, die bron van lewe, die boom van lewe. En dan sê hy, en dit is ons deel hierdie met julle, sodat ons blydskap volkome kan wees. Want hy is die lewe, hy is die ware lewe. So mag in hierdie tyd ons ook almal net nader aan Jesus groei, nee? Mag ons hom sien as die ware Adam, wat in die moeilikste tyd vir ons gehoorsaam was. Mag ons hom sien as die boom van die lewe, waar ons lewe in volheid kry, en mag dit ons regtig net stimuleer om meer tyd met hom te spandeer, meer gefokus te wees. En as ons ook uit hierdie lockdown uit gaan, dat ons dit nie sal vergeet nie, dat ons juist sal besef, maar ons menslike pogings om Eden te herwin, gaan nie werk nie, want die enigste een wat dit kan herwin, is die ware Adam, is die ware boom van lewe, is die logos. OK, so, ons het nog so 15 minute oor sien ek, dan is dit 8 uur vir ons groot speech. So, is daar enigiemand wat enige vrae het? Of enige opmerkings? Gee so 'n geleentheid, so neem vrymoedigheid, as jy iets wonder oor, of
net gedagtes het wat julle wil deel, neem vrymoedigheid. En Andrei, sal julle ons ook net laat weet of daar enige vrae van die mense by YouTube deurkom asseblief. Andrei, is daar enige vrae van YouTube af? Het lyk my hierso by Zoom het ons die mense stil gepraat. Ek het nou sommer die unmute knoppie gedruk. Is daar enigiemand wat 'n vraag het, dalk net so wat wil skiet uit die heup uit, wat nou nie wil tik nie? Okay, so daar's niks op YouTube nie. Lyk my ons op niks hier op by Zoom nie. Wel, ek hoop hierdie was vir julle insiggewend en ek hoop dat dat die tuine in ons lewens vir ons weet, en as jy nou in lockdown is, doen maar 'n bietjie moeite met jou tuin, nê. Om te weet dat daai selfs daai tuin wat ons nou het, gee vir ons 'n teken na die ware tuin. En dat as jy Genesis lees en veral die eerste 3 hoofstukke, dat dit vir jou regtig meer perspektief op gee rondom net waar is die ware lewe te kry. Ek sien maar okay, dit lyk my ons het geen vrae nie. Ek hoop julle het 'n baie geseënde aand en ons hou duime vas vir die groot speech 8uur en dan sien ons julle weer volgende Dinsdag aand om 7uur. Seën vir julle almal. Bye. Bye ma. Dankie Chris.